Dankie Vader dat ons U naam kan groot maak, dat ons U kan eer. Dankie Heer dat ons kan weet, in U teenwoordigheid is daar lewe. In U teenwoordigheid is daar geen vrees nie. Ons loof en eer U daarvoor. Dankie Heer, dankie Jezus, amen. Prijs die Heer. Psalm 18 skryf David, nadat hy van Saul en van sy ander vijanden, nadat hy van hulle ontsla is, bevry is. En dan vers 2 tot 7, hy het gesê, Ergamga, Yahweh Gitski. Hy het gesê, ek het U innig lief, Here my sterkte. En vers 3 sê David dan, hy sê, die Here is my rotsvesting, my bergskuiling, my bevryder, my God is my rots, by wie ek skuil, my skild en die krag van my Yeshua. Met ander woorde, die kracht van my Jezus, die kracht van my bevryding en van my redding, hy is my toevlugsoord. Die een wat geloof moet word, roep ek uit, is die Here, sê David, en van my vijanden word ek verlos. Bande van die dood het my omsluit en strome van vernietiging het my verskrik. Nou hierdie strome van vernietiging, is die Hebreeuwse woord, is beli ja'al, vernietiging, of onheil, of waardeloosheid, goddeloosheid, boosheid. Dit laat een mens letterlijk denk aan Psalm 59, ach Jesaja, is 59 vers 19, wat ons allemaal toch so baie al gehoor het, wat sê, wanneer die teenstander aanstorm soos een rivier, jag die geest van die Here om op loop. Nou, ons bevind ons op hierdie stadium, dwars oor die wereld, maar vooral ook hier in Suid-Afrika, bevind ons ons waar die vijand letterlijk soos een vloed of strome van vernietiging, onheil en waardeloosheid en goddeloosheid en boosheid kom hy. En hy wil jou nie net emotioneel, wil hy jou waardeloos laat voel nie. Dit gaan nie hier oor die emoties nie. Hy wil jou letterlijk op elke vlak van jou leven. Hy wil ons geldeenheid, wil hy waardeloos maak. Hy wil alles rondom ons waardeloos maak. Hy wil alles vernietig. Jy sien, die vader van onheil is nog precies diezelfde duivel wat in die tuin van Eden was. En hy weet, sonder God is die mens waardeloos. Is die mens waardeloos en die mens is goddeloos. En selfs die mens se beste dade sonder God is alleen net onheil en boosheid. Daarom, selfs al is die baie mense, ek wil nie sê die meerderheid nie, maar ongelukkig skynbaar is dit so, al is die meeste mense al klaar teen hulle beter wete, nie meer mense wat kerk toe gaan nie. En is ongeloofse vloed wat hulle klaar oorkom het, die meeste mense, selfs in Suid-Afrika, gaan nie kerk toe nie, hulle is in ongeloof, baie geloof, hulle kan heel goed van hulle huise af, die Here dien, ten spuite van al die goed, weet die duivel nog steeds, dat net die klein percentage mense, wat in een land soos Suid-Afrika kerk toe gaan, en saam, in eensgesindheid, die Here in die Heilige Gees, saam met Heilige Gees kom aanbid, en sy naam groot maak, hy weet, dit is een bedreiging vir hom. Dit is die krachtig, die duivel weet hoe krachtig is gelowig is wat saam aanbid, op een plek saamkom. En daarom is een van sy groot vernietigingsplanne om die kerk te stop. En ongelukkig in hierdie tyd het hy met al die vindingryke stories van COVID en al die tjol, het hy dit reg gekry om te maak dat die kerk toe is, of grootendit tot op hierdie stadium nou weer toegemaak is, ne? En, want wat besef die vijand? Psalm 22 vers 4 sê, U is die heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Daar waar die Here geëer en geloof word, is hy teenwoordig. Hoe krachtig is dit dan nie? Besef jy, hoe krachtig is dit nie? So om te vernietig, en om rarig te kan vernietig, en alles waardeloos te maak, wat moet hy doen? Stop die kerk. Stop die samenkomst van gelowiges by mekaar. Nou, in aanloop hiernatoe, wat ek nou met julle deel, het ek woensdagochtend, so omtrent, so 5 uur die ochtend, het ek 2 drome gehad.
En die eerste droom, ik was bij een of ander bedieningsplek geweest. Ik weet niet waar nie, maar ik was bij een of ander bedieningsplek. En toen ik uitstap uit die plek uit, toen loop ik naar mijn kar, toen is een klomp andere karren waar daar staan. En ik maak die deur open en ik gooi mijn Bijbel op die passagierse plek. En toen ik zo terugkom om nou in te klim, toen besef ik, maar dat is niet mijn kar nie. En toen ik weer wil teruggaan om mijn Bijbel te krijgen, toen zit daar een massive leeuw achter op die achterste sitplek. En natuurlijk maak ik mij toen nou uit die voeten, dat is nou mijn droom, hè? Maak ik mij uit uit die voeten uit. En, maar die leeuw volgt mij. Hij hardloop al skyns voorbij mij en na een andere leeuw toe en die twee draai en hulle kom vir my. Prijs die Here, toe word ek wakker. Net een rukkie later, toe ek in die slaap raak, droom ek weer. En hierdie keer droom ek, waar ek en die Wena bezig is om op een klaarblyklik bekende grondpad te ry. En die volgende oomblik as ons so om die draai kom, dan is die hele pad met groot hope grys toegegooi. Toegemaak, jy kan nie verder en die pad is met ander woorde gestop. Ek het weer wakker geword en later die oggend het ek en die Wena gebid hieroor en gedink hieroor en ons besef dit gaan alles oor die pad van die kerk vorentoe. Die vijand wil die pad van die kerk stop. Hy wil nie die kerk met wie oopmaak nie. Nou woensdag aan toe bid ons, toe bid een paar van ons hieroor. Ons bid daaroor en ons staan op en van die gebede wat ek nou gaan bid, bid ons en ons sny die werke van die vijand af. Dit was nou woensdag aand. Donderdagochtend begin ek een maase grieperigheid ontwikkel. Nou. En hier die volgende ochendure, hier 3 uur in die ochend, is ek so naar nou, en ek voel so sleg dat ek op die badkamer vloer in mekaar zak en ek vind myself dat ek lag, maar lag vir myself, lag omdat ek nou maar net so treacherig is, omdat Superman nie op sy eie bene kan staan nie, en hier is het dan nou gepas om vir julle te vertel, dit is net om te sê, hoe ergens die aanval van die vijand op een ou, ontzaglik. Ek het so naar geword, soos wat ek, as ek wil sê, ek kan dit nie eindelijk beskryf, hoe naar ek was nie, nee. Maar in elk geval, Maar dit is hoe ernstig die vijand ons wil aanval. Hy wil ons hoop breek, hy wil ons moed breek, hy wil ons op elke gebied wil hy ons aanval. En Psalm 18 van vers 6 af verder wil ek nou lees. David skryf verder, hy sê, bande van die doderyk het my verstrengel, vangstrikke van die dood het my ingewag. In my benauwdheid het ek na die Here bly roep, na my God het ek om hulp geroep. In sy paleis het hy my stem gehoor, baie belangrik, ek het geroep en die Here het my stem gehoor, my hulp geroep voor hom het sy ore bereik. En dan vertel David hoe Yahweh opstaan teen hierdie aanval van sy vijande, hoe nadat die Here sy hulp geroep gehoor het, het hy opgestaan en hy het opgetree teen die vijand, nee. En hy sê dan ook, hy sê vers 14, die Here laat die donder weer klink in die hemelruim. Die Allerhoogste laat sy stem hoor met haal en gloeiende kole vuur. Hy stuur sy pijle en jager hulle uiteen, die vijande nou. Hy werp sy weerligstrale en bring hulle in verwarring. Uit die hoogte, en hoor hoe mooi is hier die vers 17 sê hy dan. Hy sê uit die hoogte het hy sy hand uitgestrek, my gegryp, en my uit die watermassa opgetrek. Hy het my weggeruk van my magtige vijand, weg van my haters, want hulle was sterker as ek. Nou hierdie twee verse, vers 17 en 18, laat my onmiddellik dink, in Kolossense 1 vers 13, wat sê dat, hy sê, hy het ons, Vader, het ons uit die mag van die duisternis weggeruk, en ons onder die heerskappy geplaas van sy geliefde seun, of van sy seun vir wie hy lief is. Hoor jy die absolute ooreenkomst? Nee. Vers 20 van Psalm 18 gaan dan verder. Hy het my uitgelei na oopte en hy het my bevry, omdat hy my goedgesind is. Daai woord wat hier goedgesind vertaal word, is gapets. Het beteken, hy het my goedgesind of guns of opgewonde, of hy het vreugde oor uit my. Van die Engelse vertaling sê, he delights in me. Hy het my met ander woorde uitgelei,
na oopte. Hy het my bevry, omdat hy vreugde vind in my. Vader het sê David, hom nie net gered, en ons kan dit met vrymoedigheid kom sê, hy het ons nie net gered, hy red ons nie net, en hy ruk ons nie net uit die watermasse uit, omdat hy verantwoordelik voel, of hy is ons vader, ons is sy kinders, nee, omdat hy lief is vir ons, omdat hy vreugde vind in ons, omdat hy opgewonde is oor ons, hoor jy, dit is al klaar genoeg rede, of so dat jou hoop sal groei, so dat jy nie sal toelaat dat die vijand jou onderdruk nie, maak nie saak op wat er vlak van die lewe, jou gezondheid of jou finansies of wat ook al, hy jou nou aanval nie, nee, ons kan sê, maar my vader is lief vir my, Yeshua Jesus het alles klaar gedoen, wat nodig is vir my, vir bevryding, vir redding, vir geneesing, vir oorwinning op elke vlak van die lewe, en al wat ek nu doen is, ek vat het, ek is nie bang nie, ek is nie bevrees nie, ek gaan nie soos die wêreld bang word nie. Vers 21 van Psalm 18 sê hy dan, die Here het al my goed gedoen, op grond van my geregtigheid. Nou ons kan dit ook sê, die Here het aan my goed gedoen, en hy sal aan ons goed doen, op grond van ons geregtigheid. Ons geregtigheid, geen mens kan regverdig optrede uit homself nie, ne? Maar onthou, 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, dat God het hom, dis nou vir Jesus, wat geen sonde geken het nie as sondaar behandel, so dat ons die regverdigheid van God in Christus kan wees. Hoor julle, op grond van wat Jesus vir ons gedoen het, is ons regverdig. Daarom kan ons sê, die Here het aan my goed gedoen, op grond van my geregtigheid. Want Jesus het dit vir my bewerk. Ons kom verklaar daarom nou, ons weet, die vijandse plan is om die kerk toe te maak. Die vijandse plan is om te keer dat daar een remnant is, een oorblijfsel, wat saamkom, samenkomst van gelowiges, wat om dien en wat om eer en wat die Here loof. Hy wil het stop. En ons kom sê vandag, ons kom en verklaar, daar staan geskrywe, soos ons verlede week gesê, it is written, daar staan geskrywe, Openbaring 12 vers 11, hulle het om oorwin, op grond van die bloed van die lam, en op grond van hulle getuienis, selfs in die aangesig van die dood, het hulle nie hulle eie lewens lief gehad nie. Met ander woorde, ons oorwinning oor die vijand is op 3 vlakke. Eerstens, die bloed van Jesus, die perfekte, volmaakte offerlam. Tweedens, die feit dat ons 'n getuienis van redding en bevryding het. En ons is nie bang om daai getuienis te gee nie, want derdens, ons het hom liewer as ons eie lewens. Ons is nie bang om ons wil nie so vashou in ons eie ou lewentjies, dat ons nie voluit in die gesig van die vijand, voluit lewe vir God en kies vir hom nie. Nee. Ons wen daarom die bloed van Jesus aan, op elke kind van Vader, en op alles wat aan ons behoort, alles, ons familielede, ons vriende, ons medekerkgenote, ons wen die bloed van Jesus aan op ons eiendom, ons voertuie, elke ding wat ons behoort, ons werkplekke, want Jesus, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, Efesiërs 6, ne? Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, en elke probleem, elke owerhede, magte en wêreldheersers van die duisternis, en die wat hulle werk vir hulle doen, bind ons in Jesus naam, en ons werp hulle na droë en na dorre plekke toe. Ons bind daar die 2 leeuws waarvan ek gedroom het, wie en wat ook al hulle verteenwoordig, en ons werp hulle in droë en dorre plekke. Ons wen die bloed van Jesus aan op die pad van die kerk, op die toekoms van die kerk, en elke kind van Vader. Psalm 16 vers 11 sê, U wys my die pad van die lewe. Jesus is die pad van die lewe. Jesus is, sê self, Johannes 14 sê, ek is die pad, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die ons oorvloedige vreugde in die teenwoordigheid, besef Psalm 16 af. U wys my die pad van die lewe, oorvloedige vreugde in die teenwoordigheid, lieflikhede in die regterhand vir altyd. Dis die wonderlike, vir altyd, nie net vir 'n sekere tydperk nie. In Jesus se naam beveel ons die
dat beveel ons die pad van die kerk gaan oop. Kerk gaan oop. In die vorige lockdown, toe die kerk helemaal toegemaak het, soos nou, het ons gesê, die Heere vir ons die woord gegee, dat ons moet bly verkondig, soos wat Moses, die Heere vir Moses gesê het, gaan sê vir Farao, let my people go, en ons het het verklaar, en ons kon weer kerk hou, al was dit net met 50 op een slag in een gebouw, maar ons kon tenminste kerk hou. Nou kom ons, en ons kom sê, gaan oop, die pad van die kerk gaan oop, want die pad van die kerk is letterlik, Jesus is die een wat vir ons die pad wys. Nie een regering nie, vooral nie een communistische regering, soos ons nie. Nee, in Jesus' naam beveel ons die pad van die kerk gaan oop. Psalm 22 vers 4, want U is die heilige wat woon in die lofsange van Israël, die lofsange van die volk. Ons trek in Jesus' naam, daarom trek ons een bloedlijn rondom elke kerkgebouw en elke eiendom van die kinders van Vader en elke werksplek van die kinders van Vader. Ons maak die seëning van Vader los oor hierdie taxibestuurders wat in van hom tate af en tot in ons Londen gekeer het, dat ouwens kon roof en steel, soos wat hulle gedoen het op ander plekke in die land, nee. En hulle het gekeer so dat goddeloosheid en ongeregtigheid hoogty vier. Ons vervloek elke bose gees in hierdie land vir ons. Ons vervloek BEE. Ons vervloek die antichrist gees. Ons vervloek geestelike blindheid. Een gees van voorvader aanbidding. Ons vervloek racisme, corruptie. Ons vervloek die Johannes 10:10. Gees van steel, van slag en van uitroei, en ons maak in Jesus' naam lewe los in Suid-Afrika. Ons beveel swart Christen leiers om op te staan, sterk en dapper op te staan. Staan op, broers in Christus, in Jesus' naam, staan op. Dankie Vader, dat ons nou kan verklaar, dat U engele opdrag gee, U dienende geeste van Hebreërs 1 vers 14, om te beskerm mense soos Ad Boshoff en andere, die een broeder, ek het nou sy naam vergeet, maar hy is van Umtata Christen Center, een paar sterk leiers, wat bereid is om vooruit te gaan, en op te staan vir die kerk om oop te maak, vir die kerk om weer oop te maak. Ons verklaar, die kerk sal nog hier einde van juli, hy sal dalk sommer die 25ste dit al sê, maar hy sal oopmaak, die kerk sal oopmaak, ons verklaar dit, die pad van die kerk is oop, ons verklaar dit, want ons verklaar, Jesus is ons koning, hy is ons enigste hoop, ons het die innig lief, Psalm 18, ons het die innig lief, ergamga, ja, weg iets kie, Here ons sterkte, laat die koninkryk kom in Suid-Afrika, Here. Laat die koninkryk kom in die kerk in Suid-Afrika. Psalm 24 vers 1 sê, aan die Here behoort die aarde en die volheid daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. En dan ek dink is vers 6, maar het kom weer precies dieselfde voor in vers 8 sê, wie is hy hierdie roemryke koning? Die Here heerse door alle magte, hy is die roemryke koning. Ons Here is die roemryke koning. Ons verklaar sy heerskappy oor hierdie land van ons. En ons sê vir die vyand tot nou toe en nie verder nie. Die kerk sal oopmaak. Ons sal die Here dien. En hierdie land van ons sal nie nog verder in die watermassas. Ek wil amper sê in die sewage afgetrek word nie. Ons land sal opstaan. En ons land sal gesond word. Ons verklaar dit in geloof in die naam van Jesus. Vader, ons prys U naam. Dankie dat ons elkeen van hierdie verklarings kan vastmaak in U. En het in die naam van Jesus kon doen. En ons eer U. Here, dat U is ons rotsvesting. U is die een wat vir ons hoop gee. U is ons rotsvesting, ons bergskuiling, ons bevryder. U is my rots by wie ek skuil, my skild en die krag van my Yeshua, van my Jesus, van my redding. Ons prys U daarvoor, Vader. Dankie, Here, ons eer U naam. Ek maak die seëning los oor elke kind van die Vader, in die naam van Jesus. Dankie, Vader. Amen. Amen.